Het jy al ervaar hoe maklik klagtes uit ons monde vloei? Ons kla oor die verkeer, die weer, ons werk, ons gesondheid, selfs oor mense wat nie aan ons verwagtinge of standaarde voldoen nie. Soms kla ons so maklik dat ons nie eers meer agterkom dat ons kla nie. Job kla ook, intens, rou, onverskrokke. Hy roep uit: "My hele lewe walg my. Ek wil vir God sê, maak aan my bekend, waarom voer u hierdie stryd teen my?" Hier praat nie 'n ondankbare man nie. Hier praat 'n gebroke hart wat desperaat probeer verstaan waarom God stil lyk. En dit verander alles. Die Bybel veroordeel nie eerlike pyn nie. God is nie bang vir jou trane of jou vrae nie. Hy nooi jou om dit na hom toe te bring. Die gevaar lê nie daarin dat ons worstel nie, maar dat ons ons klagtes oral uitstort behalwe voor God. Job leer ons dat ware geloof nie beteken dat jy geen vrae het nie. Ware geloof beteken jy bring jou vrae na die enigste een wat die antwoorde het. Aan die einde van Job verander sy omstandighede. Nie dadelik nie, sy perspektief word eers verander. Wanneer God homself openbaar, besef Job hoe groot God is en hoe veilig dit is om hom te vertrou. En dan kyk ons na Jesus aan die kruis. Jesus het aan die kruis nie net ons sonde gedra nie. Hy het ook ons gebrokenheid, ons pyn en ons onreg op hom geneem. Hy het gesterf om alles wat verkeerd is uiteindelik te kan regmaak. Daarom hoef jou klagtes nie jou eindpunt te wees nie. Laat dit 'n gebed word. Bring jou seer, jou teleurstelling en jou vrae na Christus. Hy ken jou hart. Hy verstaan jou pyn en hy sal jou nooit wegwys nie.